As jy na hierdie video kyk, het die inskrywings reeds begin vir die kursus. Vir die kursus van 6 lesse, al die video's, die lewendige sessies en my persoonlike hulp en al die kursusmateriaal, kos dit $69.99 Amerikaanse sent. Ongelukkig is my platform in dollars. Die eerste 10 persone kwalifiseer egter vir 'n afslag. Daar is ook 'n kredietopsie wat jy selfs tot oor 6 maande sal kan afbetaal. As jy klaar besluit het om deel te word van hierdie kursus, kan jy op die skakel hieronder druk en jou inskrywings kan begin. As jy nog twyfel en meer inligting wil hê, gaan ek nou vir jou verder inligting gee. Jy sal onthou dat met die eerste video het ek vir jou verduidelik wat die definisie van seën en vloek is, waarmee ons gaan werk. In die tweede video het ek vir jou verduidelik dat daar 3 verskillende Bybelse rolle is wat ons toepas. In die derde video het ek vir jou gesê dat daar 'n hartsverandering by my en jou moet wees en dat daar verskeie maniere en tye is wat die seën gaan plaasvind. Wat gaan jy kry as jy inskryf? Jy moet weet dat hierdie prys is 'n baie spesiale prys wat ons vir jou gee omdat dit die laaste keer hierdie jaar aangebied word en eers weer laat volgende jaar aangebied word teen 'n hoër prys dan ongelukkig. Jy kry 6 lesse. 6 lesse wat opgebreek word en jy gaan min of meer 30 video's kry. Daar gaan werkblaaie wees wat ek vir jou gaan gee. Daar gaan van tyd tot tyd hulpmiddels wees wat ek gaan gee en sommer net iets ekstra wat ek so met die tyd sal invoeg net om jou te help in hierdie kursus. Jy word ook deel van 'n nuwe Facebookgroep. Op hierdie Facebookgroep gaan ek lewendige vrae en antwoord sessies vir jou aanbied. En ons gaan mekaar op hierdie platform help. Die inhoud van die volgende lesse, jy sal seker weet waaroor gaan ek praat. Wat seën en vloek is en hoe dit mense se lewens beïnvloed. Hoe ons woorde en optrede mense se identiteit en lewensbestemming beïnvloed. Die Bybelse rolle wat ons vertolk. Hoe, die wat en hoekom ons moet optree, hoe ons moet hoor en hoe ons hierdie betekenis moet konstrueer of hoe ons moet betekenis vorm en hoe dit mense se lewens beïnvloed. Waar in die Bybel kom dit voor? Hoe het die generasie van seëninge in die Bybel gelyk? Dan kom ons uit by die maniere hoe ons prakties na seën kan kyk en hoe ons prakties dit kan toepas in daagliks, weekliks en spesifieke, spesiale geleenthede. En ek gaan vir jou help en wys hoe jy dit kan reël en wat daar gedoen moet word. Ek gaan ook terug na die Hebreëse manier van dink en doen wat jou sal help om die Bybel ook beter te kan verstaan. Ek weet dis geweldig baie inligting vir 6 weke, maar ek gaan hierdie paadjie saam met jou stap en ek gaan net so hard aan jou lewe werk soos wat ek aan my eie lewe werk. Vir wie is hierdie kursus? As jy bereid is om Romeine 12 vers 1 en 2 toe te pas, dat jy jou lewe offer, dat jy bereid is dat God jou transformeer, dan is hierdie kursus vir jou. Dit gaan oor disippelskap. Wie is jou disippels? Dit begin by jou gesin. Wie is die mense wat jy om jou gaan vergader om hierdie inligting toe te pas? Want moenie dit net inligting maak nie. Is jy bereid dat die Here wonderwerke deur jou begin doen in die lewe? Is jy bereid om die Here se stem te hoor wat vir jou vra, wie sal ek stuur en wie sal vir my gaan? As jy antwoord, hier is ek Here, stuur my, dan is hierdie geestelike reis vir jou. Maar jy sal bereid moet wees om elke dag 'n tree in geloof te gee, 'n tree in die inoefening van hierdie inligting wat jy gaan kry. As jy oortuig is, klik op die skakel hieronder. Dit sal jou neem na 'n vorm waar jy jou inligting invul en die betaal knoppie kan druk. Ek hoop ek sien jou aan die ander kant van hierdie video.
mooi bly.